dadelik ook die situasie laat aanvoel. As 'n mens wakker word in die oggend en dit voel of iets op jou neerdruk en jy weet net nie hoe om amper asem te haal. Daardie gevoel van ek moet net sterker wees en planne maak en net nog bietjie harder dink aan 'n oplossing. Ek moet net nog sterker wees en nog doen. Dan gaan die angs mos weggaan. Maar as ons na Jesaja 41 vers 10 lees, sê God vir ons iets anders. Hy sê: Moenie bang wees nie, want ek is jou God. Moenie bekommerd wees nie, want ek is by jou. Ek red jou met my eie regterhand. En hierdie woorde is so mooi. Die beeld van God wat jou red met sy regterhand beteken eintlik ook so baie. Dit is die simbool van bevryding, verlossing en redding. En hierdie teks kom sê dan ook eintlik vandag vir ons, as ons God se teenwoordigheid ervaar en voel, kan ons daardie angs aan hom oorgee. Want hy hou ons vas. En as daai sterker regterhand ons vashou, hoef niks ons te vrees nie. Want hy is in ons teenwoordigheid en hy sal jou nooit los nie. So vanoggend kom sit al jou angs, al jou bekommernisse, al jou moeilikheid, al jou swaar in God se hand en hoor wat hy vir jou sê. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Kom ons bid saam. Liewe Vader, dankie dat ons weet U is by ons. U hou ons vas en ons is veilig in U hand. Here, help ons om U raak te sien as die angs en bekommernis te veel raak. Dat ons rustig word in onsself en weet die groot ek is het ons in sy hand geneem. Amen. Julle moet 'n baie lekker dag verder hê.